Jou hart is jy. Dis die sentrale punt van jou rede, van jou dieper menswees strewe, van jou lewe. Het jy ook al gevoel of iets skort? Of jy ondanks die feit dat daar nie groot fout in jou lewe is nie, tog beleef dat jy jou passie vir die lewe verloor het? Dis mos wanneer ons sê van iets of van 'n tydperk of van ons werk, my hart is net nie meer daarin nie. Die waarheid is dat wanneer jy daardie leë gevoel beleef, jy eintlik jou hart, jou dieper menswees vervulling verloor het. Dat jy dors en honger is na iets meer. Dit is wanneer jy besef dat daar meer in die lewe is as bymekaar maak en kastele bou in die kaders van werk en roetine. A.W. Tozer het gesê, "Thirsty hearts are those whose longings have been awakened by the touch of God within them." Dalk het jy ook al met tye in jou lewe 'n dorsles oomblik ervaar, wanneer jy sommer net verwonderd is oor iets, 'n onverwagse wonderwerk sien gebeur. Jy jou lief hê mense se omhelsings indrink, oorstelp dankbaar is oor iets, of 'n teer oomblik van troos en vrede beleef het. Jy sal veral hierdie gevoel van hartsvervulling ervaar wanneer God op 'n onverklaarbare manier soos 'n sagte veer aan jou hart geraak het. As jy dalk nou op 'n leeg voelplek is, luister na jou hart. Hoor jou eie wese se soeke na iets meer. Erken jou verlange na hartsvervulling en maak tyd om in stilte by jou Immanuel te sit, sy woord te lees, sy asem wegslaan, skepping opnuut raak te sien en sy stil fluistering in jou oor te hoor. Ons hart sal altyd op soek wees na 'n heilige romanse totdat ons dit weer vind by die een wat in 'n liefdesverhouding met ons wil staan en soemloos naby ons leef. Kom ons bid saam. Here, wanneer die sagte fluistering van U siel saggies aan my hart raak, vul dit die leegheid in my hart met 'n soort verwondering en vrede. Iets wat verrykend is, versterk, lewe wek. Wanneer die wêreld my dan maalkolk, vergeet ek U altyd in my wees. Dan verloor ek myself in verwarrende verdwaalwees. Vandag, Here, verlang ek na die sagtheid van U genadeliefde, na die vrede van U vashou goedheid. Hier is ek, Here. Vou my toe in die vere kombers ontferming wat net U kan gee en maak my weer diep bewus van U in my is wees. Amen.